Goeiedag, liewe Kogelbergers. Dit is vir my, Hein Schultz, voorwaar 'n wonderlike voorreg om my getuienis kortliks oor die disipelskap reisprogram met julle te deel. My begeerte om dit te doen het jare gelede gebeur of begin, wat ek glo 'n geesgeïnspireerde begeerte was om God beter te leer ken. In die boekie van A.W. Tozer met die titel Knowledge of the Holy skryf Tozer ergens dat as jy God beter wil leer ken, dan moet jy bloot moeite doen om Christus behoorlik te bestudeer. Na aanleiding van Christus se antwoord aan Filippus daar in Johannes 14, waar hy vir hom gesê het: "Filippus, as jy my gesien het, dan het jy God gesien. So bestudeer my net." En julle het nou al hoe lank saam my geloop. Die ding wat ons as spannetjie van 12 met die eerste siklus van die disipelskapreis moes leer, was dat is beslis nie die normale blitskursusie wat jy gou-gou kan draf en dan as 'n prestasie in jou CV kan opteken nie. Beslis nie. Dis 'n geesverrykende ontdekkingsreis met 'n deeglik reisplan deur Dominee Dion Loots deurbid en opgeteken, tot groot seën van baie, baie mense. Ons mannetjie ontdek toe baie gou-gou dat om Christus te bestudeer, deeglik te bestudeer, vra meer stil word en refleksietyd alleen saam met hom. Met ander woorde, so effens 'n hoër vlak van toewyding as waaraan ons gewoond is. Met die hoë vlakke van die geraas van die wêreldstelsel waarin ons vandag leef, word ons gees en ons siel baie afgestomp en word ons deeglik opgevoed in 'n selfsugtige en 'n selfgerigte lewe. Iets wat ons verseker moet afleer. Wyle Louis Malherbe het altyd gesê, as jy tot bekering kom, hoef jy niks nuuts aan te leer nie, moet net al die ou slegte gewoontes afleer. Ons ontdek toe dat hoe meer en meer tyd ons met God spandeer, hoe groter word ons ontzag vir hom en sy grootheid en sy almag. Tweedens ontdek ons, net soos die disippels, dat hoe meer tyd ons met hom spandeer en sy grootheid besef, besef ons ons nietigheid en ons diepe afhanklikheid van hom as redder en as bestuurder van ons lewe. En ons leer derdens 'n baie groter en 'n vaste vertroue op hom aan. Hierdie deeglike reisplan van Dominee Dion, het ek ontdek, het 'n baie blywende en transformerende invloed op 'n mens se lewe. En dit glo dit van die ander spanlede ook. Persoonlik moes ek by Christus leer om in diepe afhanklikheid van die Gees totaal anders na medereisigers te kyk. Om hulle met baie meer deernis na hulle te luister en hulle te verstaan en met baie, baie meer verdraagsaamheid hulle opheffend lief te hê. In opsomming kan ek dus nou aan die einde sê dat deur hierdie disipelskapreis het ek persoonlik ontdek dat indien ons Christus se lewe as volmaakte voorbeeld vir ons in een sinnetjie moet opsom, wonder ek wat julle sou sê. Maar wat ons as span ontdek het, Christus se lewe is 'n lewe van 'n aktief, luisterende, volledige gehoorsaamheid. Met ander woorde, 'n nuwe lewe van gereelde stil word. Nee? Van seker maak dat ek reg hoor en verstaan. En derdens, dat ek gehoorsaam sal uitgaan en hierdie versoek van God of opdrag van God gehoorsaam sal gaan uitvoer. Vierdens, vas vertrouend op sy beloofde volgehoue ondersteuning. Ons lees baie keer die laaste vers van Matteus 28 nie raak nie. En dit is Jesus se antwoord aan hulle, of sy belofte aan die disippels is: weet, ek is met julle 24/7. In afsluiting wil ek dus in liefdegroete julle seën en julle 'n baie geseënde ontdekkingsreis toewens. Totsiens.